Alfred Gadukwe is 'n DA raadslid hier in die Ratlou omgewing in Setlagole. Alfred, vertel vir ons bietjie, hoe sukkel die mense hier sonder water? Ons sukkel baie met water, want so 17 years gelede hierso, ja, die mense hulle kry nie meer water sinds de ANC. Hy vat die maatskappy moet die so voorstaan. 17 years until now. So baie geld uitgehaal, 11 million. Hy sê maar die water hoop, hy het nie water gekry agterna hy 2 miljoen uitgehaal. Hy sê maak die water nou, ons sukkel tot nou as die lorry so, dis 'n ander kontrak van die truck. Hy vat daai water van die hierdie plek en hy set hom al die slag, al die Ratlou municipality. So die mens van Ward 5, hulle kry nie meer water, niks. Nou Alfred, wat maak die mense as hulle nie water kry nie? Hoe leef hulle? Wat doen hulle om water te kry? Hulle sukkel, hulle moet water gaan kry, hulle moet gaan moet die rivier krap. Ander plekke hulle koop die ander mense wat die water uitgekrap wat die tank het. Nou Alfred, hier waar ons nou staan, jy sê vir my die mense krap ook hierso vir water. Is dit 'n ou rivierbedding? Waar krap hulle hier vir die water? Ja, is die plek die mense hulle krap hierso. Hulle krap en die maatskappy weet vir is nie nou is nie goed van nou nie, van start af. Die mense hulle en jy kan hier agter gaan. Jy sal ander mense daar kan kry, hulle het krap. Hulle is nie soos die borgat hier so, die mense hulle het so moet die hand opgekrap. Nou krap hulle dan hierdie water en dan vat hulle dit in emmers na hulle blyplek toe. Ja, die plek toe. Hulle kan nou nie oopmaak, hulle drink hom net want hy sukkel. Wat kan hy doen? Nou gebruik hulle die vuil water wat nou so hier lê. Ja, Net so. net so. Hoe kan hy maak? En hoe ver moet hulle stap om die water te kry? Is so 5 km, is so from hier so aan 5 kilometers. Jaco Skols is 'n DA-aktivis in die omgewing van Stella en Ratlou waar ons nou is in die Noordwes. Hy is die gemeenskap hier wat ernstige probleme het met watervoorsiening behulpsaam om water te probeer kry en hulle probleme te probeer oplos, maar dit is 'n groot stryd en Jaco, kan jy bietjie vir ons vertel wat presies is die probleme hier spesifiek by hierdie pomp en hoekom sukkel die mense nou al vir jare dat hulle nie water het nie? Susan, jy sien die ding is net, kyk hier moet 'n waterpomp wees. Dit was gewoonlik 'n diesel ding gewees wat hulle gebruik het om die water mee te pomp na die dam toe. Dan het daai water deur die pype gegaan na die village self toe. Nou die pomp is weggevat deur die munisipaliteit self. Ek weet nie wanneer dit is nie, maar dis al 'n hele paar jaar. So dis die probleem hierso. Hier's 'n boorgat, hier's alles, die pype, alles is hier. Hulle kort net daai pomp, dan begin hulle water pomp. Die dam is nog reg en dan kan hierdie plek water hê. So Jaco, is die dam eintlik die voorsieningspunt vir water vir hierdie omgewing? Dit is die dam en die waterreservoir Nou wat op die kop is. Hoekom kry die inwoners nie water uit die reservoir nie? Wat is die probleem Die daar? munisipaliteit tap die water direk daaruit en vat dit na ander plekke toe.